Goeiemôre, môre Kaleidoskoop. Welkom by ons feesgeleentheid. Ons is so bly julle is hier, ons dankdiens. Almal by die huis, baie welkom met julle inskakel. Ons glo en ons vertrou dat julle gaan ook vandag saam met ons net weer eens op niets groot vertroue op God plaas en weet dat hy kan vertrou word. Wat 'n wonderlike dag. Ons kan vandag net ons hande opsteek en sê dankie vir die Here. Kom ons buig ons hoofde saam. Jesus Christus, ons kom saam, ons kom by mekaar, om te kom onthou wat God gedoen het, om te sien wat hy besig is om te doen, en om te hoor wat God beplan vir ons toekoms, as gemeente, ons loof u en ons prys u daarvoor, amen. Almal wat vandag by ons kuiers, as jy besoeker is, ons diensorde lyk vandag 'n bietjie anders. Jy is meer as welkom, want hoe meer opgewonde raak ons nie, om net te hoor, dat God is nie 'n God wat net in die Ou Testament gewerk het nie. Jy sien, vandag se tema is God is betrokke. Nou, ons allemaal het hierdie konsep dat God lewe. Maar weet jy wat, dit is nie algemeen nie. Vir 'n groot deel van die wêreld dink hulle, God is inteendeel dood en onbetrokke. Of hulle dink God is daar, maar hy het weggetrek, onttrek uit die wêreld uit. Hy het weggetrek, onttrek uit die wêreld uit, en hy het ons net ons eie lot oorgelaat. Weet jy, dit kan selfs so wees dat kinders van die Here soms dink, God is daar, hy is magtig, hy het hierdie wonderlike dinge in die verlede gedoen, wonderwerke, maar weet jy wat, vandag is dit maar meer net 'n dissipline, is 'n godsdiens. Ons sien hom net nie so erg in ons lewens nie. Is dit dat God nie meer wil betrokke wees nie, of kan dit wees dat ons dit net nie meer sien nie? Kan dit wees dat ons het nie meer bewus is daarvan nie. Ons wil vandag wys dat God lewe en hy is betrokke, nie net in die wêreld nie, maar in ons lewens. Hy is betrokke in ons lewens. En hy gryp met sy gerigte hand in ons lewens. Is 'n baie groot ding. Ons wil vandag onthou wat hy gedoen het. Ons wil dit merk sodat ons dit nooit kan vergeet nie. Julle ken die skrif 1 Kronieke 16 vers 12 sê, dink aan die groot wonderwerke wat die Here gedoen het, onthou sy magtige dade, hoe sy voorskrifte aan ons gegee het. Hoe sy voorskrifte aan ons gegee het. Hierdie wonderlike konsep in die Bybel was vir God altyd 'n groot tema, om nooit te vergeet wat hy gedoen het nie. Daarom het ons die woord. Maar in die Ou Testament het God nie in die Bybel gehad dat mense moet onthou wat hy gedoen het nie. Hy het sekere monumente in plek gestel, monumente in die vorm van feeste. Hy het baie keer gesê, maak 'n fees hieroor, herinner dit en vier dit elke jaar, waarom, dat julle kan onthou wat ek hier gedoen het. Onthou julle daai donker nag toe uit Egipte uitkom, toe God al die eersgeborenes van Egipte nare laat sterf met sy doodsengel, toe sy vir die Israeliete, verf die bloed van die lam op julle kusyne. Dan sal die gees verby julle, ag die doodsengel sal verby julle beweeg. En hy sê toe, vier paasfees, elke jaar laat julle onthou, paasfees, it's Passover, death passed you over, laat julle dit vir altyd kan onthou. So met ander woorde, dis waar paasfees begin het, is om te onthou wat God vir ons gedoen het. Dan op 'n ander plek waar hulle deur die Jordaan moet trek, kom Josua en hulle wil deur die Jordaan trek om na die beloofde land toe te gaan, maar die Jordaan rivier is in vol vloed. Hulle kan nie deur gaan nie, dit sal hulle dood beteken. Onthou, toe sê God vir hulle, maar julle moet begin loop, en die water sal hoog, en hulle begin loop, en die wonderwerk kom nie toe hulle net enkel diepte, as die wonderwerk kom nie toe hulle knie diepte, as die wonderwerk kom toe hulle heup diepte in die water staan. Toe begin die waters opdroog, en hulle stap verder, deur die rivier, op die bodem, sonder om nat te word. En aan die ander kant sê die Here vir Josua, hy sê, Josua, dat elkeen van die stamme klippe boop mekaar stapel, klippe boop mekaar stapel, 12 klippe boop mekaar, vra waarom, dat as julle kinders vir julle vra, pa, watse klippe is hierdie, dat julle kan sê, dis hier waar die Here ons deur gelei het. Kaleidoskoop, ons gaan 'n monument bou, nie 'n monument van ons eie vernuf nie, ons gaan 'n monument bou, ons moet sê, dis wat God gedoen het, en ons monument is in feeste, is in ons hart, is in ons gedagtes, en dis ook ons vandag by mekaar kom en dit merk. Ons wil twee goeders doen vandag. Ons wil onthou wat die Here in ons nabye toekoms gedoen het. En ons wil onthou wat hy vir ons gedoen het. Maar ons wil ook kyk wat hy nou mee besig is. En dan wil ons profeteer oor wat ervaar ons harte. Waartoe is ons op pad? Ons glo, by Kaleidoskoop, dat God het ons geroep
om hemel af te trek aarde toe. Almal wat die afgelope tyd in ons dienste is, sal weet, dis wat ons preek. Dis wat ons bid, dis wat ons hoop. Om soos dit in die hemel is, Vader, so op aarde te wees. Ons wil die hemel aftrek aarde toe. Ons glo dat ons is ambassadeurs en ons is gemeente is ambassade van God se koninkryk op aarde, waar hoop, geloof en liefde aan die orde van die dag is. Waar ons grond terugneem, en grond praat ons van harte, siele, terugneem vir die koninkryk van God, sodat mense weer in 'n plek van hoop kan staan, in 'n absolute bewondering van wie God is, dat sy naam geheilig kan word deur elke mond, elke taal. So ons is hierdie ambassade met ambassadeurs in, wat sê ons doen grond, God se werk. Om dit te wil doen, het Kaleidoskoop van sy early days af, 'n droom gehad. Ons het nodig om ons eie plek te hê. Ons het nodig om 'n plek te hê. Op 'n call het Nysna 'n slogan gehad. If you can find us, you can join us. Ons was in elke moontlike spasie, van moviehuise tot sale, tot in die saagtand gebou. I mean, Ian is een van die gemeentelede, hy het nie geweet waar ons te kry op 'n stadium nie. If you can find us, you can join us. Ons het self nie geweet waar ons nie. Ek het al soveel keer na verkeerde kerk toe gery, verkeerde plek toe gery. Ons het hier begeerte gehad, en elke keer as ons in 'n plek, dan gaan hier of onredelik op, of iets gebeur, dat ons moet trek, het kan nie meer werk daar nie. En so, ons was net soos Israel aan die trek. Heeltyd aan die trek. Maar ons het hier behoefte gehad. Ons wil nie 'n kerk bou nie, hoor baie mooi. Ons bou nie 'n tempel nie, want ons glo ons is die kerk. Of het nou onder 'n boom is, of het in die veld is, of in 'n saal is, ons is die kerk. Ons glo nie ons bou 'n tempel nie, want ons glo God bly nie meer in tempels met mensehande gebou nie. God woon nou in ons harte. Sprinkel die Jesus se bloed, dis waar God woon in ons harte, maar wat bou ons en wat wil ons graag hê? Ons wil 'n plek hê, 'n fasiliteit hê, waar ons kan inrig met die beste moontlike kinderfasiliteit om ons kinders te kan bedien, om ons jong mense te kan bedien, waar jy met groot trots vriende kan innooi, waantoe? In die hemel. Nie hemel daar nie, soos in die hemel net so op aarde, Here. In God se wil en in sy lewe in hierdie spasie wat ons wil skep van liefde, hoop en geloof. So met ander woorde, om ons wil fasiliteite, dis 'n gereedskapstuk hê. Ons bou nie 'n heilige gebou nie. Ons is heilig. Wat in die gebou is, in elke gebou waar ek en jy is, gaan heilig word. Maar ons het 'n plek nodig wat ons ons eie kan noem. En ons kan maar sê, dis nie God se tuiste nie, maar kan ons sê, is ons tuiste. Ons is 'n geestelike familie, is 'n plek waar ons by mekaar wil kom. Ons wil met ons kinders daar kan verby ry en sê, dis waar het begin het. Dis waar die Here iets groots gedoen het. Maar daarby het ons 'n klomp uitdagings gehad. Groot uitdagings gehad, want hier is die uitdaging. Wanneer jy 'n klein gemeentekie is, wil jy nie, wil nie fasiliteit hê, wat net vir 'n klein gemeentekie bedoel is nie. Ons het ons hierdie roeping dat ons wil uitreik en mense deel maak van hierdie koninkryk van God. En daarom is dit 'n uitdaging, want jy sit met min mense, maar jy moet 'n plek bou wat meer mense kan huisves. So nou moet min die prys betaal vir die baie. En is altyd 'n groot uitdaging. As jy bewus daarvan dat Christenskap is die enigste organisasie wat se bestaansrede is juis vir die mense wat nie nou aan hom behoort. Christenskap se bestaan en een van ons grootste drijfkragte is om mense wat nog nie aan ons behoort nie in te trek. So is 'n organisasie wat bestaan nie vir sy eie belang nie, vir die belang van ander. Om dit te doen is dit uitdagend. So met ander woorde, ons het min mense nodig om spasie te maak vir meer mense, maar die min mense moet betaal vir die spasie vir die baie mense en dit skep 'n probleem. Dit kry dit 'n probleem. Ons het 'n tweede uitdaging. Pieter van der Merwe kan baie meer daarvan sê, wat saam met ons al gejourney het met dit, maar Nysna is grond of geboue nie maklik beskikbaar nie vir die tipe aanwending wat ons wil doen. En dan het ons 'n ander ding, ons wil in die dorp wees, ons wil nie uit wees nie. Ons wil die mense moet kan stap as dit nodig is. Ons wil hê dan moet liefdadigheid van die plek af kan gebeur. Dit moet letterlik soos 'n lighuis in die dorp wees. Ons wil dit graag hê en dit is baie moeilik om al hierdie goeders bymekaar te kry. Ek dink ek noem net, as enige mamma met die groter kinders bly by ons, maar die kleiner kinders is baie welkom. Ek dink Caitlin gaan daar agter wees en is baie welkom om soontoe te beweeg as hulle wil, hoor. So ons het hierdie uitdaging en wat is hierdie uitdaging? So met ander woorde, ons het 'n wonderwerk nodig. Ons het 'n wonderwerk nodig, iets wat baie moeilik is vir ons. Maar hier's goeie nuus vandag. Ons God is nog in die besigheid van wonderwerk. Koskien het 'n hande klap daarvoor.
Ons God is in die bezigheid van wonderwerken. So kom ons deel met julle, wat het die Here in 'n kort tyd in ons lewens kom doen. Ons gaan net eens onthou en dan gaan ons kyk wat doen God verder. So met ons trek na hierdie fasiliteit toe, was hy ook in die mark. En ons kon hierdie fasiliteit hier met die optie om te koop. Ons het 'n 2 jaar optie gehad om hom te koop. Die plek waar ons nou in sit. Ons het gedink, dit pas ons karakter, dit pas wat ons wil doen. En ons sal kan ontwikkel en kan verbeter en vergroot as ons hier moet. Ons was hier vir 2 jaar, in 2 jaar se tyd. Liewe gemeente, kon ons nie die finansiële deurbraak kry om 'n aanbod te maak op hierdie gebou nie. Dit is net fisies hoe het gewerk het. In daardie tyd was het, as jy onthou, die brande, maar het groot bediening plaasgevind. Ek dink ons het net ons gemeentekie, het 90 ton, Jakob, ek weet nie of jy saam kan onthou nie, maar ek dink 90 ton, 3 groot interlink trokke, se welsyn uitgedeel, klere, kos en alles wat daarmee saam gaan, uit hierdie gebou het en toe later het ander gebou het. Ek dink ons het 2 interlink troks kos uitgedeel, buiten daai, wat ons ook nog uitgedeel het in daai tyd. Groot bediening het plaasgevind by die wonderwerk dat ons hom kon koop het net nie gebeur nie. In die laaste week weet ons koop tyd gaan verval na hierdie week. Dis die Vrydagoggend kry ek 'n oproep uit die taal die blou tyd. Ons gemeente bid en ons vertrou die Here. Here, as hierdie plek vir ons is, kan U dit vir ons doen? Uit die blou tyd bel iemand my wat maande laas met my gepraat het op daardie stadium. Ons het my uitgestraande familievergadering gehad. En by die familievergadering het hulle op hulle harte gevoel dat hulle wil aan ons 'n skenking van 2 miljoen maak. 2 miljoen. Raai wat soek hulle vir hierdie plek? 2.1 op daai stadium, 2.2, 2.1. Ek dink ons het die 2 gehad. Ek tog, wat Here? Hoe wonderlik nie. Ek bel almal wat op daai stadium oudlinge is. Ek laat weet, hulle sê, Jakob, bel die eienaar en laat weet hom. Ons het nog 'n dag oor. Ek bel die eienaar. Kry om daardie dag niks in die hande nie. Die Saterdagoggend, die Vrydag, ek kry hom nêrens nie aan. Die Saterdag hy bel my, sê ek sien jy soek my. Ek sê ja. Ek sê Dave, sê wat? Ek sê ons het die geld. Dis kontant, ons gaan hom koop. Hy sê Jaco, wat sê jy vir my? Hy sê ek staan nou net uit 'n meeting uit op waar ek 'n koopkontrak geteken het en aanvaar het van 'n ander koper. Wat, dit kan nie wees nie. Ons as ouderlinge kom by mekaar en sê, Here, wat gaan nie aan? Die donateur laat weet, ons laat weet om dadelik, hy sê, weet jy wat, dis vir die volgende plek wat jy moet koop. Ons as ouderlinge ervaar diep, hoe duidelik die Here vir ons wys dat hierdie spasie, is 'n tydelike spasie, maar dis nie waar hy ons wil hê nie. Maar ons het die eerste groot donasie ingekry en ons dankie Here met 'n groot bonatuurlike wonderwerk. Kort daarna, nou het ons die geldjies, nou hou ons, nou begin ons soek, en die soektog gaan voort, en ons kyk oorste, ons het plekke waar ons al ver pad stap met die mense, dan gebeur iets op die einde, dan gebeur het nie. Een paasdiens, is daar mense wat van Kaapstad af besoek in ons gemeente. Dis 'n man en vrou hulle besoek, die Here het hulle regtig aangeraak in die diens, en na die diens, vra hulle vir my, kan hulle in die week ergens bietjie my kuier, hulle is hier op verlof. Ek en Karina gaan sing hulle en hulle sit daar en hulle sê vir ons, wat ook al die Here vir julle wil doen, ons glo hy wil vir julle iets doen wat die fasiliteit aan betref. Ons wil betrokke raak op een of ander wyse. Sal julle ons ken in hierdie ding? Ons dink by onsself, Here, baie dankie. Ons soek en ons soek en ons soek. Gemeente, ek weet nie of julle sal onthou nie. En daar kom die geleentheid op waar ons aanbod maak op die 2 huise oor kan die skool. Die klein blinde straatjie, net aan die ander kant van die swembad, ook aan die swembad, is 'n eenrigtingstraatjie, is daar 2 huisies, ou huisies. Maar die erwe is lekker groot en as ons twee saamkoop, kan ons iets op daai erwe doen. Ons begin met ons huiswerk, alles wat wys vir ons is, dis die area waarin ons as gemeente wil wees. Ons wil naby die laerskool wees, ons wil naby aan die waterfront wees waar daar baie beweging is, want dis ook waar baie van die nuwe besigheid nou toe beweeg. Ons wil in die senterpunt van die dorp wees, ons is tussen Long Street en Grey Street, of het ek het nou reg? Of is het Grey en Long? Ok, Long Street en Grey Street, en tussen die waterfront strand, dit is in die middel waar ons wil wees. Dis precies waar ons wil wees. Ons begin ons werk. Ons gaan sien hierdie mense en sê, julle het gesê julle wil betrokke wees, hulle het gesê ja. Ons het dis wat ons nou al het, maar ons het nog iets nodig om hierdie 2 te koop. Weet julle wat gebeur? Hulle bid een aand daaroor, bel ons, wat laat weet, of sy sê vir ons in die gesig die volgende dag vir my Karina, ons wil vir julle nog 'n 2 miljoen rand skenk, hierdie klein gemeentekie. Alle eer en eer, kom ons gee net 'n hande klap daarvoor. Dit het julle nou van geweet.
Ons is opgewonden, nou om die kortval te krijgen. Ik denk het was 5.4 om een hele deal te laten maken, werk iets soos dit. En nou moet ons net die kortval gaan financieren. Maar hoe makkelijk moet het wees? Jullie sal denk, hoe makkelijk moet het wees as jy al 4 miljoen rand het om net 1.2 nog te hier leen? Met 1.2 lening aan te gaan, hoe makkelijk kan het wees? Baie moeiliker is wat jy denk. Baie moeiliker is wat jy, geval as jy 'n kerk is. Mense, ons kon dit nie reg kry. Ons kon dit nie reg kry nie. Die banke wou voor een of andere rede glad die fondse lening gee. En in al hierdie onderhandeling onderhandel ons nog met die verkoper van die twee, die eienaar van die twee geboue. En ons probeer alles in ons vermoë. En in, het voel net of die deure toe gaan. En toe hoor ons die gerugte van COVID in Europa. Ag, in China. En het begin Europa versprei. Het begin Amerika toe gaan. En ons as ouderlinge kom by mekaar, ek sal baie mooi onthou, ek onthou baie mooi hoe ons gevoel het in ons harte. Ons kom en bid sê, ouwens, koop ons nou voor hierdie epidemie. Ons weet nie wat gaan gebeur in ons land nie, ons weet nie wat gaan met kerk gebeur nie. En julle, ek wil vir julle sê, dit is 'n wonderwerk. In ons harte ervaar ons, God vir ons sê, onttrek uit hierdie deel uit. Al die deure het toegegaan, sê asof daar iets nou op die tafel ons onttrek, en ons kyk hoe gaan die landskap verander vir kerk, tydens COVID. En dan na dit gaan ons weer aandag daan gee as dit is wat die Here vir ons sê. Liewe gemeente, as ons daar geteken het en dit het hier gegaan, dan het ons groot skade gehad. Dan het ons eiendomme gehad wat ons 'n baie groot premie het maandeliks by die bank. En ons het geen kontant gehad nie. Toe COVID slaan, toe gebeur dit. Ons gemeente het onmiddellik, want ons, baie van ons mense is afhanklik van toeriste. Alles in ons dorp is afhanklik van toerisme. Julle weet hoekom het moeilik gegaan het. Ons het onmiddellik 50% van ons inkomste verloor. Ons kon nie die basiese goed betaal wat ons moes betaal hierson nie. In daardie tyd bel een van die donateurs my en sê vir my, hy dink, die Here het juis laat hy vir ons 'n donasie moet maak, sodat ons deure nie hoef toe te maak tydens hierdie tyd nie. En hy sê, ons mag van daai geld gebruik. Wat ons gemeente doen, ons koop uitsending toerusting. Hy het gesê, asseblief, gee soveel mense kos as wat julle kan. Ek weet jy of julle onthou nie, ons het daai WhatsApp systeem gehad, waar ons vouchers uitgedeel het vir behoeftige gesinne. Ons het duisende rande spandeer aan kos vir mense. Aan net livelihood, laat hulle lewendig bly. Die het ons groot guns bewys. Die persoon sê vir my, hy sê, hy verstaan nie, maar hoe kon die Here al voor COVID geweet het, dat ons gaan dit in COVID nodig hê? Op 'n bonatuurlike wyse. Kom help die Here ons, om ons deure oop te hou en aan te hou bedien. In die moeilikste tyd, weet jy, ons het nou nog gelees, ek dink 1 in 5 kerke in die USA het toegemaak in hierdie tyd. En dit is gewoonlik die kleiner kerke wat nie groot reserves het nie. So groot genade, kom die Here, hy bewys aan ons en ons kom deur die COVID termyn. En dan toe ons net deur die COVID termyn kom, toe begin ons oë weer oopgaan. Maar toe die landskap drasties verander, wat eiendom aan betref. Die volgende het gebeur. Klomp mense van die stede af wil aftrek na die kus toe. Vir veiligheid, na alles wat daar gebeur het, maar ook, baie van hulle weet nou, hulle kan remotely werk. So die eiendomsmark is lewendiger as wat ons gedink het gaan wees. So dit maak het moeilik. Die tweede groot ding wat gebeur het, is daar's waterfrontontwikkeling, wie baie van julle van weet waarvan ek praat, en baie van daai besighede moes uittrek. So hulle raap al die oop eiendomme vinnig op. Was groot druk op die eiendomme in die Louerdorp. Wat maak ons? Ek sal dit nooit vergeet nie, Rudy. Sit by my. Is jy Jaco, het jy die eiendom gesien wat in Gordonstraat ingekom het? Want Gordonstraat is waar die twee huise aangrens wat ons aan belang gestel het. Ek sê nee, maak ons ry. Ek dink is 'n kwessie van 5 minute staan ons voor daai gebou en ons dink dit kan werk. Ons bel die ouderling, hulle staan in 'n paar minute kom almal daar. Dit kan werk. Ons kry die boukomitee op daai stadium, hulle almal kom die middag daarso. Dit kan werk. Daai aand het ons 'n aanbod in, die volgende dag is die aanbod aanvaar. 3 dae gemeente koop ons die eerste gebou. En al die lof en die eer aan die Here, dit het gewerk. Geef hom 'n lekker hande klap daarvoor. So nou vir julle wys waar en hoe dit lyk. Besonders, die mense met wie ons werk toe, die mense wat die gebou in die erf besit het, is so beïndruk met die wyse hoe ons met hulle besigheid gedoen het, dat hulle vir ons gesê het, is julle bewus dat die gebou langs aan ook aan ons behoort, en die erf langs aan ons behoort. Ons is bewus daarvan, maar ons geld is nou 'n bietjie klaar. Ons is bewus daarvan. Dus sê, ons gee vir julle 'n opsie op pad. Is net voor Desember laas jaar. So, ons gaan deur Desember, ons hou het naby in ons hart, maar ons weet nie wat gaan gebeur nie. En,
toe ons in die nieuwe jaar kom, toe begin ons werk maak daarvan. Ons wil kyk of ons dan nou een lening kan kry vir die plek langsaan, want twee goed wat in ons gun stel. Die eerste ding is, hy het drie wooneenhede op. En al drie wooneenhede het hier contracte. So dit kan die premie dra van wat ons, as ons 20 jaar lening kry, dra dit die premie. Dit sal ons baie help. Die tweede ding, ons is het nou eiendom wat afbetaal is, wat as sekuriteit kan optree vir 'n lening. En ons het gedink, is nie een risiko om 'n lening op hom te neem nie, want hy het sy passiewe inkomste. Hoekom wil ons die tweede erf bykoop? Want ons droom is nie net om 'n eensaai klein kerkie te wees. Ons wil 'n fasiliteit het waar daar kindersentrums is. Ons wil 'n fasiliteit het waar daar wonderlike koffiedrinkplekke is. Ons wil hê mense moet daar kan instap, uitstap reg deur die week. Kerke mag nie net een keer 'n week gebruik word nie. Dit moet 'n plek wees waar mense in en uitvloei. Dit moet 'n plek van geloof, hoop en liefde wees. Reg deur die week. Ons dink selfs daarin dalk sekere dissiplines, professionele geesteshulp dissiplines op terrein te, professionele kantore. En ons droom en ons droom en ons droom, en ons dog dalk kan het wees. Ons gaan na die banke toe en ons kyk of ons het reg kry. Ons sukkel verskriklik. Ons gee al hierdie sekuriteit op wat ons moet. Ons het op 'n stadium vir 'n 1.9 miljoen rand lening, dink ek het ons al 7.2 miljoen rand sekuriteit gegee. Moes ons amper seker, kon het die reg kry nie. Een bank kom en sê, hulle geef ons 'n lening, maar dis moeilik. Ons dog ons gaan oor 20 jaar lening kan kry, dan kan ons die huurinkomste kan help om betaal. Hulle geef ons 'n 10 jaar lening, hulle sê nee, dis 'n besigheidslening. Alhoewel 'n huis op is, dis 'n besigheidslening. Ons as ouderlinge kom in mekaar, en die was 'n baie kritiese tyd. Ons sit om die tafel en ons werk uit, wat gaan ons terugbetaling wees, ons weet nie. Ons as ouderlinge staan, ons het 'n mandaat om te kyk na die gemeente, om te beskerm en ons veilig te hou. En om daai finansiële afhanklikheid aan te gaan, sal ons seer maak. Ons besluit, dis nie 'n veilige ding, ons voel in ons harte dat die Here vir ons dit kan doen nie. Nee, skiet toch, wat die Here dit van ons verwag nie, om sulke slegte skuld aan te gaan nie. En ons sê vir onsself, oké Here, as daai plek vir ons is, moet daar wonderwerk gebeur. Iets moet gebeur, dat ons het kan bekostig. Maar soos die ding nou staan, gebeur het nie, ons het aan die eind, tot aan die einde van die week tyd. Liewe gemeente, en dit weet julle nog nie. Voor die einde van daai week, toe kry ons 'n 750.000 rand donasie, wat geld as deposito, om neer te sit vir hierdie 10 jaar lening wat hulle vir ons gee. En nadat ons het neergesit, dit is die bedrag wat ons moet leen soveel kleiner, dat die huidige huurinkomste van daai geboue dit kan dra. Toe die banke dit sien, met baie moeite, kom hulle deur. Liewe gemeente, ons het geteken vir die tweede erf, langs die erf wat julle al van weet. So ons het twee eiendomme in die middel van die dorp, met geboue op, en 'n passiewe inkomste in. Kan ons vir die Here dankie sê daarvoor. Nou gaan ek vir julle wys waar dit is. Liewe gemeente, dit is sulke goed wat gebeur, wat ons nie altyd weet. Wat is die Here se plan nie? Maar dit wys vir ons, hy is werk en hy is betrokke. En hy droom saam met ons. Ons droom nie alleen nie. Ek wil nou vir julle wys wat die omvang is van dit wat ons nou kry. So, die plek het geboue op, wat verander moet maak, mooier gemaak moet, vergroot moet word. Daar is baie werk wat nog moet gebeur. Maar het voel vir my dat God het vir ons hierdie open canvas gegee en sê, nou kan julle droom. En liewe gemeente, dis waar ons nou sit. Ons het nog 'n klein bietjie geld oor, maar is ver te min om te begin om die ontwikkeling te doen wat ons daar moet doen. Maar ek wil vir julle wys waar dit is. So as julle nou kan sien waar ons is, daar is National Lagoon. Daai is Long Street, is ek reg? Dit is op die hoek wat reg het oorloop Teason Island toe. Daai is Grey Street, is ek reg? Nee, is ek verkeerd? Is ek reg? Oké, okay. Daar is die Waterfrontstraat, daai. Liewe gemeente, so ons twee erwe wat ons nou gekoop het, is daar. Sien daai erf daar, daai erf daar. So met ander woorde, daai is die stoor van die Agri gebou. Ons gaan nou weer na hom kyk. So kom ek vat julle vorentoe. Kom ek vat julle vorentoe. Nou, ons het hier die bakkie gekoop nie, hoor. As het jou bakkie is, vraag ek om verskoning. Ons het hier die bakkie gekoop nie.
Hy was nie deel nie. Ok, liewe gemeente, daar is die hoofstruktuur op die grond, is parkering voor straatfront, is die hoofstruktuur, is een redelike groot gebouw, min of meer die grootte wat ons hier so het, hy is net een bykie breer, hy is hier so lang nie, min of meer die grootte wat ons hier het, daar moet ons ontwikkel, mooier maak, een mooie façade gee, ons gaan hom mooi maak, ons gaan hom mooi maak. En dan, as julle daar in die verte kan sien, langsom die huis daar, en die huis het achter homself ook een woonstel. Nou kom ons loop het af in die straat, en vat ek julle nader. Ok, die bakkie nie. Ok. So alle karre is uit, net vir enige iemand wat wonder. Ok. Julle kan sien, daar soos die huis, kom ons loop verby. Daar soos hy erf, dis nou julle erf julle. Daar so. Daar is die huis, in die achterkant van die erf van die huis, daar so is nou een groot woonstel wat nie nou op hierdie foto wys nie. Groot woonstel wat daar gebouw is, is twee woonstelle wat daar so staan. Nou wil ek het gauw, julle moet hierna kyk, net hierna kyk. Hierso staan ons op die een hoek van ons grenslijn. Lieve gemeente, daar is die ander hoek. Kyk hoe groot straatfront het ons, net om perspektief te kry. Dis ons straatfront. As ons net weer die perspektief wil onthou, dan gaan ons net weer een terug. Kom, kyk net hierso. So as die gebouwe daar is. Lieve gemeente, dis waar ons is, net twee eiendomme van ons af, dis die skool, dis die laerskool. Daar is die tennisbane, daar is die sportveld, daar is die laerskool, daar is die swembaan. Dis wat ons wou gehad het. Ons wou in die middel van die dorp gewees het. En op 'n bonatuurlike wyse het God 'n wonderwerk gemaak, laat ons het kon kry. As julle weet hoeveel druk was op hierdie twee eiendomme, hoeveel mense wou hulle gekoop het, die dag toe ons die eerste eiendom teken, toe kom daar twee aanbode op die tafel onmiddellik, toe ons die tweede ene wil doen, terwyl ons wag om ons lening te kry, toe is daar drie aanbode wat op die tafel lê en wag vir die tweede eiendom. Die Heer het aan ons groot genade gewys. Groot genade deur die eienaars van daai geboue, wat heeltyd vir ons uitstel gegee het en gesê het, ons weet nie hoekom nie, maar ons glo julle moet dit hê. Ons glo julle moet dit hê. As ons hierna kyk, dan weet ons dat God vir ons groot was. Net een ding wat ek graag vir julle wil wys, net vir perspektief, as ek om daar sit, net om perspektief te kry, daai is Agri, aan hierdie kant toe, sien julle daai gebouw? Daai hele gebouw wat jy daar sien, is 'n groot stoor, baie groot stoor, hy gaan tot daar, daai hele area. Daai gebouw is precies so groot, daai gebouw kan op ons erwe gebouw word, net dat julle perspektief kry. Daai erf, uit nog 'n jaar tot, is net so groot soos daai erf. Is net so groot soos daai erf. Daai gebou is ook die grootstore van Bilco. Nee, Builders. En daai gebou kan ook op een van ons erwe plas. Nee, sorry nie daai nie, nie daai nie. Sorry nie hy nie. Nee, hy nie, nie hy nie. Daar's hy. Daar's hy. Daai gebou daar. So daai gebou kan amper net so op een van daai erwe pas. Daai gebou kan op een van daai erwe pas. Ek wil net hê julle moet 'n konsep kry. Dankie Adel, jy kan oorgaan. Liewe gemeente, dit is ons sin, en dit is wat vir ons vir die Here dankie sê vandag. Laat ons sy koninkryk kan uitbrei. Ek het vir jou 'n kaartjie gemaak, en julle kan hom omstuur. Dankie. Milan gaan hom omstuur, my luister, ek mag geen naam noem, so my oudste dogter gaan hom omstuur die kant om. Dan sê ek, my lijkie, jy hoef jy die boksie om te gestuur, dit is hoe makkelijk het was, hoor, baie dankie. Maar kyk hoe prachtig lyk sy vandag, nee. Ek vraag om verskoning vir die stik in die denim, wel sy net nie nieuwe kleren gehad, nee, ons sikkel met dit. Liewe gemeente, op die voorkant sien jy die twee nabij foto's van die huis en van die ander gebouw, en jy sien bykie die waterfrontstukkie in op die groot foto, jy sien die ligging, ry daar verby, moet asseblief jy gaan aanklop en sê, dis nou myne nie. Daar is nog mense in hom, ok. Maar wees trots as jy daar verby ry, vertel dit, verkondig dit, dat God is groot, God is goed. Liewe gemeente, aan die achterkant, kom ons lees dit saam. Hier die skrifvers aan die achterkant, dat jy net eers verstaan. Ons as ouderlinge moes groot besluit te maak, en op 'n bonatuurlike wyse, as jy met die ouderlinge praat en kom met my praat, dan kan ek vir jou vertel hoe dit gebeur. Maar hierdie skrif het op die dag by ons gekom wat ons dit nodig gehad het. Op die dag wat ons dit nodig gehad het. En dit het op so 'n manier by ons uitgekom wat 'n mens nie kan per toeval noem nie.
Maar ons glo as ouderlinge unanimously dat dit is God se woord aan ons gemeente vandag. Kan ons hom lees? Maak jou woning groter. Span jou tent wyer en moenie huiwer nie. Maak die tentlyne langer en slaan die penne dieper in, want hy sal na links en na regs uitbrei. Moenie bang wees nie. Liewe gemeente, as jy op hierdie kaart sien, sien ons het 'n erf van die linkerkant en ons het 'n erf van die regterkant. Ons gaan na beide kante toe uitbrei. Volgens die woord, ons ervaar en vat dit as 'n profetiese woord vir ons gemeente. En wanneer ons gemeente sê ons ervaar God praat met ons, vat dit ons dit nie ligtelik nie. Julle weet, ons maak nie God se naam goedkoop hier nie. Ons sê dit vandag uit geloof uit. Ons glo God het met ons gepraat. Ons glo dit met ons hele hart. Is ook nou vir my 'n groot voorreg om vir Pieter van der Merwe vorentoe te roep. Ek net 'n mikrofoon kry hierson. Liewe gemeente, toe ek hier kom, toe was Pieter van der Merwe al hier. Hy is al op die ouderlingsraad gewees, so met 'n hele klomp ander mense wat saam met hom hier was. Pieter, jy kan maar slank kom. En Pieter van der Merwe was van die heel eerste bouvergaderings wat hierdie gemeente al gehad het, voordat ek nog in hierdie gemeente was, was het al 'n droom vir hierdie gemeente. En Pieter het al hierdie pad gestap en is tye van geloof en tye van ongeloof, tye van wonder, maar ek het gevra of hy net 'n paar woorde met ons kan deel. Dankie Pieter. Baie dankie. Ek kan almal my stem duidelik hoor daar agter. Bietjie nader, is dit beter? Dankie. Dit is my voorreg om iets van my persoonlike journey met Kaleidoskoop met u te deel. Dankie vir die geleentheid. Ek en Letitia, my wederhel wat daarvoor sit, het by Kaleidoskoop aangesluit net nadat het gestig is. Plus minus 16 jaar terug. En vir die afgelope 16 jaar was ons lewens in een geweef met die lewe van Kaleidoskoop. Nou as ek verwys na die lewe van Kaleidoskoop, kan ek u waarborg, dit was nie 'n statiese lewenspad, 'n godsdiens oefening lewenspad nie. Om die minste te sê, was dit dinamies en vol uitdagings. Ongelooflike baie aanslae wat ons beleef het. En dit het ons dikwels tot stilstand toe gedoen. En dan het ons die knie gebuig en vir God gevra, Here, is hierdie kerk in u wil? Moet hy aangaan? Het hy 'n plek in Nuisna om te speel? Weet u wat het God geantwoord? Op al twee vrae beslis ja. Na 16 jaar is ons nog, soos hulle sê, well and alive. Deur elke beproewing kan ek getuig dat ons laag was, het ons sterker aan die ander kant uitgekom. Trouwens, en dit is my belangrik, die afgelope tyd ervaar ek en kry ons getuies van 'n verdieping en 'n verryking van mense in ons kerk reg oor die spektrum, 'n verdieping en verryking in hulle verhouding met Jesus. En dit is die belangrike. Nou moet ek vir u vandag sê, ek kan persoonlik getuig dat dit ook met my gebeur. Ek het 'n ongekende verdieping en verryking in my verhouding met Jesus ervaar binne die basis wat Kaleidoskoop vir my bied. So, God se antwoord is baie duidelik. Hy is met ons. Hy het ons gelouter, maar hy het 'n belangrike rol vir Kaleidoskoop. Nou wil ek net oorgaan om een facet van die lewe van Kaleidoskoop aan te raak. En dit is die fisiese woning. Jaco het baie daarvan gesê. Oor die jare het ons verskriklik baie tyd spandeer aan gebed, arbeid
oor die woning van Kaleidoscope. En soos jy weet, na 16 jaar is ons nog steeds in 'n huur eiendom. Soos Jaco verduidelik het, dit is nie ideaal nie. Dit is ons het 5 keer getrek. Behalwe dat het elke slag baie geld kos, is dit ontwrigtend. En dit is baie moeilik om 'n regte eiendom te kry soos Jaco verduidelik het, wat 'n auditorium het, wat kantore het, wat vir die jeug en vir die kinders voorsiening maak. Dit was bitter moeilik en dan moet dit nog bekostigbaar wees. So, hier was moeilik, ontwrigtend en dit het geen permanentie gehad nie. Daar waar ek gesit het, baie van die ander ouderlinge, komiteelede, het ons precies die vraag gevra wat Jaco vra. Kom ons probeer 'n eiendom koop. Maar om al hierdie vereistes in te bou, in Nuisna, praat ons nie van 'n erfie nie. Ons praat van miljoene rande, en ons het 'n kerk wat nie 'n sent in die bank het nie. So, wat doen ons? Weer af op ons knieën en bid. Vra vir God vir leiding. Ons het, soos Jaco sê, gaan kyk na leë stukke grond. Ons het gekyk na ou huise. Ons het gekyk na erwe. Ons het gekyk na industriële geboue soos hierheen. Elke keer het die deure toegemaak. Waarheen toe nou? Moet ons 'n swerwersvolk bly? En weer eens kom die antwoord so duidelik. Die wonderwerke begin gebeur. Soos wat Jaco verduidelik het. Miljoene rande in die banksomme net so. Geen mens se hand kon dit bewerk nie. Dit kan net God wees. En nou staan ons op die voorhand van wat Jaco gewys het. En toe ek dink aan hierdie, toe kom hierdie kommentaar wat gelewer is oor die Israeliete net voor hulle die beloofde land ingaan, wat sê, "For migrating herders like the Jews, having a stable home of their own would be a true blessing. The promised land was a place to rest from their continual wandering. But this promise came with conditions. First, God commanded that Israel, the name of the new nation, had to trust and follow him. And secondly, God demanded faithful worship of him." Ek wil afsluit. In die aanloop na Jaco my gevra het, toe sê ek, Here, is daar 'n woord wat ek hier ter afsluiting kan deel? En poeps, kom Jesaja 43 vers 18 en 19 na my. Maar moenie net aan die vroeëre dinge dink en by die verlede stilstaan nie. Kyk, ek gaan iets nuuts doen. Dit staan op die punt om te gebeur. Julle het dit al sien kom. Ek maak in die woestyn 'n pad. Ek laat in die droë wêreld riviere ontspring. God seën u. Liewe gemeente, dit was vir my is my gedagte in my hart om vir Pieter vandag hier te hê om ek en Pieter het al baie kilo's gery en na baie mense gaan praat, baie stukke leeg grond gaan stap, baie keer in die modder. Ons het wel in George gaan draai met hoeveel vergaderings. Deur alles het Pieter en Letitia by ons gestaan. Letitia, kan jy gou vorentoe kom asseblief? Dit was letterlik vir my en Karina en my gesin was dit ons ouerpaar in Nuisna. Hulle het ons met groot liefde ingetrek en baie liefde aan ons bewys. Kira het ons dit nie verdien nie. Net soos kinders doen.
En met baie wijsheid en deernis, altijd plek op hulle ou stoep gehad met een warm kopje koffie. Ook om ek het vandag vir hulle voor het is, hierdie was een van die grootste drome wat hulle gehad het. En ek kan nie anders as om te drink vir Moses nie. Die Heer het Moses die een groot berg opgevat en van die beloofde land gewys. Moses kon rus hê, dat sy volk gaan die beloofde land ingaan. Maar, hy het ook vir hulle gewys, vir Moses gewys, dat hy gaan nie daar aangaan nie. Nou ek kan nie dit nou van hulle twee sê nie. Maar wat ek vir julle wel wil sê, hulle twee gaan nou vir 4 maande plus minus weggaan op een sabbatical, hulle eiendom is verkoop in Huisna. En hulle is op hulle knie om vir die Here te sê, waarom het hulle self vestig vir die volgende fase van hulle lewens, die wonderlikste fase wat voorlê. So het kan wees, dat Pieter en Letitia, dit van hulle laaste tyd in ons gemeente is, het kan wees. Nooit as lede van Kaleidoskopie, nooit as een ander bly ouderlingsraadslid van ons gemeente nie. Maar het kan wees. So gemeente, as julle nie hulle sien in die nabije toekomst nie, hulle is bezig om te bid en te vertrou oor hulle volgende fase. Hulle gaan dit in Hermanus doen, as ek reg is. In Hermanus doen? Dink aan hulle, maar hoe geseend nie, dat Pieter vandag ook deel van hierdie bijeenkomst kon gewees het nie. 16 jaar se arbeid. Baie dankie, mag hier julle seën, hoor. Ian, will you come to the front, please? Good morning, everybody. I hope you can hear me. Dankie, Pieter. En soos lief vir julle twee, Letitia. Nee, Pieter. Well, I want to share the joy with you this morning, and I'm going to fill in the technical aspects of what actually happened in terms of the two deals. The one deal was Earth 305, and the other deal is 306. 305 is what I'm going to call Nasna Gas. And Yaku, I just want to fill in the pieces of this jigsaw puzzle from what Yaku shared about you and just the part of the one experience of me when I came to this church. I went to 3 different church buildings in 3 months. And the third church that I went to was being held at the Premier Hotel. And the third service we held there, I went to church and I was the only one in attendance. Because my name wasn't on the list to say that the venue had been changed. So, you know, you could have picked up an offense, because I pick up an offense very easily, you know. But be it as it may, that is where we found ourselves. And I wonder how many people we actually lost in this situation. So I want to say this to you this morning before I start and share this journey with you. I want to ask you, is God involved with Kaleidoscope? And do you still believe in miracles? I want to ask you those two questions. You need to answer them in your heart only. There's in Ecclesiastes, it says as follows in Ecclesiastes 3, there's a time and a season for everything. And verse 3 says, there's a time to tear down and a time to build. We went through this season and Pieter brings us an offer to buy Nasna Gas. We look at this. I can tell you now that that deal was 2.3 million. We have a meeting there. We see a building that looks derelict, with no disrespect. And it was on our hearts where we shared Zechariah 4, verse 10, and it says, never despise the small beginnings. That day, we took that offer. Everybody was in agreement. The building fund met there. The next morning, we held the meeting at 34 degrees south. The deal got concluded. 3 days, we had to do 1 or 2 changes on the offer. The deal was done. And what happened was, is we bought a company. That company is called Nanini 170. So we took over Nanini. We didn't buy the building. We bought the shares, and the shares are the building in the company. Kaleidoscope becomes the shareholder, and this is how we proceed. When we did the deal,
it was decided that we would change the deal from being a CC into a PTY Limited. Let me tell you something. That was a Kairos moment, which I'm going to explain to you shortly. And you can examine the facts that I'm giving you today. We go to that meeting, we find favor with the seller. We share our vision. He tells us that the other building, or the two of them tell us that the other building is for sale and they want to sell. And we said, let's conclude this deal. We're nearly at the end of November. Let's get through December, because we all know about in Niasna, and in December, and we'll relook the situation in January. That was the deal. 3.5 weeks, this deal gets concluded, and in walks the Kairos moment. This is the moment. One of the banks, we took over the Nanini bank account. It was with one of the banks, and they came in, and we said, we're not going to change banks. We are just going to sign, and we will become the new signing powers in terms of this bank account. We take over the bank account, and there's 12,000 Rand in the bank account. There's another reconciliation that takes place, and I want you to remember these figures. There's a reconciliation that needs to take place, and there's another 33,000 Rand settlement. That takes us to 45,000 Rand. And there's a 3,000 Rand VAT bill that we need to settle. So we've got 42,000 Rand in our hand. To this day, we still do not have signing rights on that bank account. But you might say, how is this possible? I'll tell you how this is possible. So anyway, we go out, we conclude the deal, and we go for December break. You know what happens in December. Out comes Omicron, tourism closes down again. We are thinking, is this a good idea to look at another building, etc., etc., etc. Anyway, we conclude a deal in January that we will buy the other piece of ground, because we had found favor with another bank that said that they wanted to assist us. So we thought, okay, let's go with this route. We said we prepared to bond the ground, but we didn't want to put the church into debt. That was the goal here. At no time did we want to have the church in any risk at all. We knew that there were 3 rental agreements in the other building. We knew that there was 2 buildings. We knew what our vision was. We knew where we were. 2 weeks into this deal that we've now signed, and this offer to purchase ends at the end of February. 2 weeks into this deal, the bank lets us know, the guy that's handling our deal, he says to us that he's got to go away for a week, but he says this is a done deal. He says you'll get the answer next week and you'll get the terms and conditions. He goes, and what do we hear? Nothing. Not a word. Anyway, he comes back the next week and he says, listen, Ian, sorry, this didn't go so well, but he says, I can tell you this deal is approved. He says, we've just got to get the letter to you. This is on the Tuesday, the 28th of February is the close off of this deal. So our offer to purchase expires on the Tuesday, the 28th of February. We've got 3 buyers, other buyers, at the table with 3 signed agreements waiting for the sellers to sign. So we get to this deal, and then we got the term sheet. The term sheet is the terms and conditions of what we do with that deal. And it read like a thriller in Manila. That's all I can tell you. It was 2 pages of suretyships. We had to bond the ground, etc., etc. And then we got told, you're going to have to chip 750,000 Rand. That's what we heard. On the Thursday, we get the call to say that the bond is approved by this bank. So we've got this grace, but it didn't sit well with us. We had a meeting, and I can tell you we all looked at each other, and it just did not feel right. In walks the Kairos moment. Here's the Kairos moment. What transpires is this. When we applied at the one bank who we had a good chance of getting this deal agreed to, we went through an originator, a bond originator, who put the feelers out into the market to see whether any other banks would help us.
we had two banks come to the fore. The one bank, it came to the fore, but nothing materialized. The second one, the second bank, is the one that we had taken over the bank account from. But here's this accident. By, I don't want to use the word chance, because I don't believe in chance when it comes to Christ. And this is the Kairos moment. The person that opens the bank account gets the bond originator's documentation on that person's desk and sees the name Nanini170. Now, we've been sending emails to say, please open this bank account. Please open this bank account. Please open this bank account. We can't sign. We've got to phone the sellers. He's paying our municipality account, etc. And all I can tell you is Christ has got a very funny sense of humor. Okay. So that phone rings, and I'm saying, well, there we go, guys. We're going to have this account over. This account's going to be open now. We get told to say, are you guys buying this piece of ground? So we said, yes, we're buying this piece of ground. The bank individual says to us, this application has been handled incorrectly. It's been handled as a residential property instead as a commercial property. And we can get it approved, but we will never be able to make the offer to purchase date. So we go back to the seller. Understands, got three contracts on his desk, waiting for a signature. Anyone will work. We get an extension for a month, or we renegotiate the OTP, the offer to purchase. The other bank becomes involved, and this goes through the process. All the documents go in, and the end result of that is that this bond gets approved. Coming back, I told you about the 42,000 rand. In the second bond application, we had to come up with 750,000 rand. Jaco has shared with you this morning that on the 8th of March, we had 750,000 rand go into our bank account. If you take 750,000 rand, and here is the attorney's bill that I've got here this morning. The attorney's bill said we had to settle him 796,000 rand. Of the 796,000 rand, 5,000 rand is VAT. So the settlement is 791,000. We have got the 750,000 rand. It leaves 41,000 rand. And we took over 42,000 rand on the other property. The moral of the story is, we got this building, the bond was approved. The situation is that we got 42,000 rand in. All we really had to settle was 41,000 rand. The leases or the rental agreements on the other property cover the bond. So effectively, we got that building for nothing and got 1,000. I ask you this morning, and that's what I want to allude to. I believe that that was a money miracle. I'm asking you to think about these things. Do you believe that Jesus is involved with Kaleidoscope? And do you still believe in miracles? Thank you. Die ding gaan nie werk nie, hoor. Ekskuus. Okay. Haasai. Ekskuus, Jaco het my gevra dat ek sommer afsluit met gebed voordat ons die lof en aanbidding begin. Dankie. Kom ons sluit ons oë. Hemelse Vader, ons staan verwonderd vanmôre met die goedheid en die guns en die liefde vir ons, Here.
Here, dankie dat u al 15 jaar terug in mense se harte begin sag maak het vir hierdie gemeente waar 'n besluit te geneem was en dat ons staan waar ons is vandag. Here, ons kan net met dankbaar in ons harte vir u dankie sê vir al die liefde. Ons loof en eer u. Amen. Gemeente, nou is die tyd om jou hart en jou hele siel oop te maak om vir die Here dankie te sê. En ek lees vir ons Psalm 100. Dien die Here met blydskap, 'n dankpsalm. Almal op aarde, juig tot die Here. Dien die Here met blydskap, kom voor hom en sing met vreugde. Erken dat die Here God is. Hy het ons gemaak en ons is syne. Sy volk, die skape van sy weiveld. Gaan sy poorte in met dankliedere, sy hofsaal met lofgesange. Dank hom en prys sy naam, want die Here is goed. Sy troue liefde hou aan vir altyd. Sy trou is van geslag tot geslag. Okay, ek wil julle nooi om te staan. Na daai, hoe kan ons anders as om die Here se naam groot te maak? Het staan in sy woord, so ons moet dit doen. Maar vanoggend soos vanoggend wil ons dit doen. Ons wil die Here se naam groot maak. So, kom ons sing. You are good. I wanna scream it out from every mountain top. Your goodness knows no bounds. Your goodness never stops. Your mercy follows me. Your kindness fills my life. Your love amazes me. And I sing because you are good, and I dance because you are good, and I shout because you are good. You are good, good to me. Nothing and no one comes anywhere close to you. The earth and oceans deep only reflect the truth. And in my darkest night, you shine as bright as day. Your love amazes me. And I sing because you are good, and I dance because you are good, and I shout because you are good, you are good. Sing it again. And I sing because you are good, and I dance because you are good, and I shout because you are good, you are good. And with a cry of faith, my heart will proclaim that you are good, that you are good. And in the sun and rain, my life celebrates that you are good, and you are good. With a cry of praise, and with a cry of praise, my heart will proclaim that you are good, and you are good. And in the sun and rain, my life celebrates that you are good, and you are good. And I sing because you are good, and I dance because you're dancing. Good, and I shout because you are good. You are good. Sing it out. And I sing because you are good, and I dance because you.
You are good, and I shout because you are good. You are good, good to me. Jesus, we proclaim you are good. Liewe gemeente, wat is ons reaksie? Ons reaksie is ontstaan verwonderd. Mag daar verwondering in jou hart kom, hoe groot en hoe gerig en hoe machtig ons God is. Mag jy oortuig raak, dat God is nie dood nie, maar hy is lewendig. En hy is betrokke in my lewe en in jou lewe en ons gemeentese lewe. En dat hy droom oor ons gemeenskap. Hy droom dat het een gemeenskap sal wees van hoop, geloof en liefde. Van mense weer kan een tweede kans kry. Van mense vergifnis kan beleef. Van mense vrymaking kan beleef. Van mense genesing kan beleef. Waar mense weer kan uitsien en kan weer bid vir die komst van ons Jesus Christus. Mag ons een ding doen, ons staan verwonderd. Amen, ek is een plek neem. Ons is klaar, ek net twee goeders wat ek wil doen. Ek wil vraag vir al die ouderlinge, Peer, julle, Rudy, jy is hierso, Ian, waar is jy? Kom jylle net gauw voor hem toe. Ons maak verskoning van Marie, hy is oog op in Afrika, ek is seker hy skakel in vandag, ons sal hom, hy sal ons sing, en ek wil net graag, hierdie manne en Marie, jy is ook hier, aan die Here opdra. Liewe gemeente, ek dink, ons het nou so grap gemaakt, maar ek dink, is ons ver weg, ek dink, tussen hierdie manne deur al, is dat seker al 3000 e-mails, op en af om hierdie goeders deur trek. Hulle tyd en hulle professionele dag gevat en aan die Here geoffer en ek wil vir die Here baie dankie sê vir die uitdaging en die sacrifices wat julle gemaak het. Kan ons net ons hande uitsteek vir hulle, want hulle help ons besluit te maak, hulle help ons om hierdie gemeente op hulle skouers te dra. Elke sekond wat hy geoffer het vir die Here, wil ek vir hulle van tienvoudig sal teruggee. Elke cent wat het jou gekos het, laat jy sal verryk word ver bo die maat in jou hart, jou gees, jou familielewe. Die Bybel sê, jy sal geseend wees in jou ingaan en in jou uitgaan. Oral waar jy is. Ek dank die Here vir julle en julle effort. Ons waardeer julle. Steek uit julle hande. Jesus Christus. Ek kom sê baie dankie. Dat jy vir my manne gegee het wat opreg is. Wat nie net bereid is om 'n posisie te vul nie, maar bereid is om die werk te doen wat daarmee gepaard gaan. Here, dis werk wat hulle doen wat hulle nie die beloning van hulle eie lewens of van hulle eie sak ervaar nie, maar dis saad wat hulle insit in die koninkryk van God, en ek dank u vandag daarvoor. Dank u vir hulle gebede, hulle harte, hulle liefde, hulle deernis, in Jesus naam. Amen. Dank u julle, ek is lief vir julle. Gemeente, hoe raak ons betrokke? Dit wat nou gebeur, gaan nou uitloop in 'n totale gemeentelike betrokkenheid. Dis ons betrokke raak. Eerstens, jy droom en bid saam met ons. Jy droom en bid aanhoudend vir dit wat God begin het, sodat hy dit sal klaarmaak. Hy sal ons nie toe hier bring en ons het hier los. Dan bid ons vir jou om by te dra. Ons vertrou jou om by te dra net jy kan. Net jy kan. Nie buitenkant wat jy kan doen nie. Eerste manier, hoe draai jy by? Ons gaan bouwkomitee het wat saam besluit wat gebeur. Ons het professionele architekte wat betrokke raak in die proces. Ons weet nog nie op watse fase gaan ons eerste en hoe vinnig gaan ons kan intrek. Die bouwkomitee raak nou daarby betrokke. Ons gaan met julle deel soos ons aangaan. Die eerste manier hoe betrokke raak. Van julle het skills. Van julle het skills. Jy kan van jou skills offer as 'n genadegawe vir hierdie project. Kom noem vir ons, ons gaan een lys maak van al die skills wat ons het. Tweedens, gaan ons financieel bydra. En die eerste een wat gaan financieel bydra is ek. Ek wil sê soos David gesê het. David het die volgende gesê. Hulle het vir hom gesê, hulle gaan nou die tempel bou. Nou moet die volk al hulle goud en silwer bring om by te dra vir die bou van die tempel. En David sê, toe neem voor julle bydra, gaan ek bydra.
Hulle sê, maar jy kan nie, jy is die koning, jy gaan nie bydra nie. Hy sê, moet jy een ding nie doen, jy kan nie van my af die voorreg weghou, om aan my gerigte God alles te gee wat ek het. En David het gekom en sy bydra, sy enkele bydra, was groter as amper die volkse bydra in saam. Wat se voorreg om betrokken te wees in iets wat lewens verander, iets wat spasies kry vir jong mense om Jesus te vind, vir kinders om verlief te raak op Jesus, vir mense te aanvaar, het groot vrymoedigheid om 'n vriend of 'n vriendin saam te nooi en 'n stukkie hoop vir 'n stukkie hemel te bring. Ons gaan nie op mense se emosies staan maak. Ons gaan op jou emosies intree en sê, nou moet jy gee, nou moet jy dit en dis hoe jy het moet doen nie. Nee, ons stuur jou huis toe en sê, gaan begin bid. Ons gaan binnenkort met 'n finansiële proses begin. En ons vra dat jy gaan bid. Ons vra dat jy met die Here sal werk. Jy trek jou budget langs jou as jy nog geen het nie, is 'n goeie tyd om een te kry. Dis dalk die uitdaging. Trek 'n budget langs jou. Jy trek jou gesin saam en sê, Here, lei ons. Hoe kan ons bydra tot hierdie droom? Wat hier gaan staan, vir lang na ken jy nog Jesus, gaan hy verskil in God se koninkryk maak. Jy gaan bid en jy doen dit op 'n verantwoordelike wyse. Jy doen dit op 'n verantwoordelike wyse. Wat ons bid is nie gelyke bydraes nie, want dis onmoontlik. Maar ons bid vir gelyke opofferings. Gelyke opofferings. Vir elke mens lyk dit anders. Kan ek en jy saam opoffer om die finale fase te doen vir ons om in te trek? Ons wil vinnig hier uitbeweeg, ons wil vinnig daar intrek. Gaan begin bewus raak, praat met die Here en kyk wat hy met jou deel. Binnekort gaan ons met jou gesels daaroor. Mag die Here jou seën. Liewe gemeente, mag jy geseend wees met jou ingaan en met jou uitgaan. Mag die guns van die Here met jou wees. Mag jy verwonderd staan wat God nie net vir Kaleidoskoop doen nie, maar wat hy vir jou in jou lewe wil doen. Gaan met die seën en die guns van die Here. Ons het nog nie ons finansiële bydrae opgeneem, of het ons al? Het ons al? Waarom neem ek hom twee keer op? Dis dalk nodig. Nee, geniet jou dag. Daar agter het ons lekker cupcakes en daar's koffie. Al die kinders, daar's hot chocolates, die groot kinders en die klein kinders, die wat wil hê. Met marshmallows, jy kan marshmallows in jou koffie of in jou hot chocolate gooi. En ek wil net vra vir die manne daar agter en hier julle, kan julle gou kyk dat die banke daar naby die tafels als net opgepak word. Ons lekker spasie maak vir almal ons in te gaan. Kom ons gee vir die Here een laaste hande klap. Dankie julle.